Elke seentjie het 'n droom en dit is waar vandag se storie begin. Ek is Etienne Swanepoel en baie welkom by my eerste vlog. Wat het my laat besluit om hierdie te doen? Ja, my familie sê dis 'n baie mal ding wat ek aanpak. Tydens lockdown was ek heeltyd op YouTube gewees, werk ingehaal wat uitstaande was, daai tipe goedjies en ek het op 'n fotograaf afgekom met die naam James Barkman. James Barkman het sy goed opgepak en vir hom 'n Volkswagen busie gekoop en hy het begin Amerika te toer. En ek het bietjie met James begin te gesels en James het gesê daar sal nooit die regte tyd wees vir jou om so iets te doen nie. Die eerste stap is jy moet net begin dit te doen. En net daar het ek besluit, daar is nog nie iemand in Suid-Afrika wat hierdie doen voltyds om vir die land te wys wat is daar in Suid-Afrika om te sien en ook te doen nie. Ek het die Volkswagen busie gekoop en ek is nou besig met die herstelproses om binnekant vir my gerieflik te maak om aan te kan slaap en ook 'n basiese elke dag se lewe in hom te hê. Hoekom weet ek dat hierdie 'n sukses gaan wees? Wel, wat is sukses? Vir my is sukses om elke dag te werk, geld te verdien, maar teen dieselfde tyd dit soveel te geniet dat jy nooit wil ophou nie. Dis wat sukses vir my beteken. En solank as wat ek my hart in 'n ding in kan sit en 100% kan glo dat dit gaan werk, gaan ek hierdie sukses maak. Nou, wat se uitdagings sien ek die meeste uit? Ek is 'n fotograaf, ek's nie 'n mechanic nie. Suid-Afrika se N1 is 'n baie lang pad. Ek weet regtig niks van engines af nie. So daai gaan definitief vir my die grootste uitdaging wees. Wat wil ek bereik hierdeur? Wel, ek wil my eie drome bereik, deur die hele land te kan sien, travel, fotografie te doen, videografie te doen, nuwe mense te kan ontmoet. Al daai tipe dinge sal vir my 'n baie groot voorreg wees. Tweedens, al raak ek net een persoon se lewe aan, sal dit vir my perfek wees om te kan doen.